Welkom by MWTV. Ons mors liewer niks tyd vandag nie, want daar's baie nuus. Ons skop af met Avicii en Volvo, twee ikoniese Sweedse uitvoerprodukte. Die beroemde plate joggie, onthou Wake Me Up When It's All Over, het kragte met die bekende motorvervaardiger saamgesnoer vir 'n nuwe musiekvideo wat uitkom vandag op YouTube. Soek net vir Avicii en Volvo en sien hoe die twee Swede Nina Simone se 1965 treffer Feeling Good weer laat goed voel. Gepraat van goed voel, dis presies wat Petter Solberg seker doen nadat hy die tweede ronde van die World Rally Cross Kampioenskap in Duitsland gewen het. WRX, soos dit bekend staan, is eenvoudig skouspelagtig en julle moet dit sien. O, soek dit sommer gou op YouTube, maar dis na die Avicii musiekvideo wat jy gaan luister en miskien moet jy 'n lysie maak. Audi was heelwat meer vrygewing met 'n foto van die hele nuwe A8. Maar dan weer is dit net 'n door handle launch, soos hulle in Engels sê. Daar is nou minder engine keuse, meer standaarde toerusting en vir ouens wat graag 'n S8 wil hê, maar net 'n gewone A8 kan bekostig, kan nou die sportpakket koop, wat dit jou A8 presies soos 'n S8 gaan lyk, net stadiger. Laastens, as jy wil weet hoe ver 'n mens kan ry op een tank diesel in 'n moderne lykrigmotor, veral as dit Peugeot se 208 1.6 liter Blue HDI diesel is, wel dan is die antwoord 2152 km op net 43 liter. Vir 'n gemiddelde gebruik van net 2.0 liter op 100 kilos. Dis in elk geval wat Peugeot gesê het toe hulle die nuwe rekord opgestel het. Klink soos net die ding vir ons brandstofprys. En dit is al op MWTV. Klik like en volg ons op Facebook en YouTube, jou eie Afrikaanse motorkanaal, wanneer en waar jy dit wil hê. Lekker naweek, vertel julle maar.